Die Suidoosterfees word bemark as die mees inklusiewe fees in Suid-Afrika. Die tema van die 2018 fees is Fantastiese 15 en dit is presies hoe die organiseerders wil hê dit moet vir feesgangers wees. Neil Rademan, uitvoerende hoof van die fees, sê uit die staanspoor hulle wil mense aan die praat hê. Ons sal natuurlik 'n verskeidenheid van temas aanraak, maar een van die temas wat landwyd natuurlik aandag trek, is die plek van Afrikaans. Is Afrikaans inklusief? Of is dit eintlik die taal van die onderdrukker? En wanneer ons baie mooi daarna kyk, veral by die Suidoosterfees, waar jy kan agterkom dat Afrikaans die taal vir almal is, hoop ek en ek nooi dan met hierdie hoop almal uit om die Jakes Gerwel gesprekke by te woon volgende jaar. Met klassieke musiek en operette sal daar oudergewoonte te kies en te keer wees, maar die tonge gaan veral los wees oor die debuutproduksies. Die eenman verhoogstuk Rocky oor 'n 50-jarige transgender persoon is een van die trekpleisters. Rocky is geskryf deur Denver Breda. Hy is van Lavender Hill af. So hy is 100% 'n Kaapenaar. En dit is 'n transgender stukkie. En dit is nou my tweede regisseur beurt. My debut, hier by Suidoosterfees. Ons het dit aangebied by Texmark begin van die jaar en dit het so goed afgegaan en mense het net, ja, hulle het net 'n gevoel gekry oor Rocky. Dat ek dink dit gaan 'n beautiful story wees. Die wêreldbekende balletdanser Johare Mosseval sal ook by die fees vereer word met 'n spesiale vertoning in sy geboortestad. Hy is nou vier sy 90ste verjaardag volgende jaar en ons het gedink dit sal 'n goeie manier wees om hom te behuldig. So met die Kaapstadse Stadsballet gaan ook dan saam optree. Die fees word volgende jaar vanaf 26 April tot 1 Mei in die Kunste Kaap Theatersentrum in Kaapstad aangebied. Percival Young, Enies, Kaapstad.